Het jy al ooit gewonder hoekom maak definisies soveel saak in wetlike raamwerke? In die eer is die begrip van sleuteldefinisies noodsaaklik vir die effektiewe toepassing van regstellende aksiemaatreëls. Kom ons kyk na waarom hierdie definisies die ruggraat van die eer is. Aangewese werkgewers is werkgewers wat 50 of meer werknemers in diens het. Werkgewers met 'n jaarlikse omset wat aan 'n spesifieke drempel voldoen of dit oorskry soos uiteengesit in die eerskedule. Munisipaliteite, staatsorgane of werkgewers wat deur 'n kollektiewe ooreenkoms aangewys is. Aangewese groepe verwys na swart mense, insluitend Afrikane, kleurlinge en Indiërs, vroue, mense met gestremthede. Hierdie definisies lei tot watter werkgewers verplig is om regstellende aksie te implementeer en watter werknemers by sulke maatreëls baat vind. Ten slotte, die terme aangewese werkgewers en aangewese groepe is noodsaaklik om verpligtinge en begunstigdes onder die eerste regstellende aksieraamwerk te bepaal. Dankie dat u by ons aangesluit het.